Marga van Rooi se skielike dood het kollegas en aanhangers geskok. Haar slag met komedie in televisiereekse soos Vetkoekpaleis en Molly en Wors het haar volksbesit gemaak. Meer onlangs het sy ook rolle in die rolprente Fanie Fourie's Lobola, Die Windpomp en Vrou soek boer vertolk. Die teaterlegende het nog November in die klug Daar gat die bruid gespeel en het kankerbehandeling geweier omdat sy volgens 'n vriend waardig wou sterf. Marga was 'n baie dinamiese, energieke mens wat regtig gehou het van speel. En ek gun haar dat sy nie aan 'n siekebed vasgekluister is vir maande en weke, miskien jare nie, maar dat haar siel en haar liggaam nou vry is. Meiring sê van Rooi se talent het nie altyd genoeg erkenning gekry nie. Dat sy ongelooflik goed en intelligent aangepas het in 'n veranderende bedryf. Mense vergeet dat benewens al die rolprent en televisierolle en verhoogrollle wat sy gedoen het, dat Marga gereeld ook haar eie produksies gedoen het. Sy het ook geweldig baie vir die plaaslike gemeenskap gedoen van Hermanus, waar sy eintlik gesetel was. Elke jaar het hulle 'n Shakespeare-produksie gedoen. Haar mede-akteur in Vetkoekpaleis, Elwin Bruinders, sê hy het vroeg in sy loopbaan ontsettend baie by Van Rooi geleer. Sy was die liefste, volste, sagste mens en maar sy het 'n spesifieke dissipline gehad vir die bedryf, respek en dissipline wat ek geleer het as toe 'n 22-jarige laaitie wat daar aankom en dink ek is nou op TV. Jy weet, ek het baie vinnig geleer dat hoor, die tannie kom by repetisies aan en dan ken sy haar skrip voor my. Nog 'n kollega sê Van Rooi was enig in haar soort. Sy het rolle aangepak wat sy regtig haar naam met oorgawe moes gat maak. En ek dink sy was een van die min aktrises wat dit met soveel grasie kon regkry. Sy was regtig 'n besonderse talent geweest en ons gaan haar regtig mis. My hart gaan uit na haar 5 kinders, maar ek glo sy rus sag waar sy nou is. Carla Coetzee, eNuus, Johannesburg.